Goeiemôre. Welkom by ons oggendoordenker. Ons het gisteroggend gesien van Efesiërs 2:10 hoe God vir ons goeie dade voorberei. Vanoggend begin hy met ons te praat iets oor van waar kom jy vandaan en wat se genade is dit dat God jou deel maak van sy volk. Hy sê hierdie woorde in vers 11. Hy sê hou dan in gedagte wat jy vroeër was. Dink elkeen van ons moet net iets besef. Ek en jy is nie outomaties gered nie. Ek en jy is nie outomaties God se kinders nie. Hy sê onthou wie en wat jy vroeër was. En dan sê hy in vers 13 hierdie woorde: maar nou is jy een met Christus. Jy wat vroeër ver van God gelewe het, het nou naby gekom deur die bloed van Christus. Hierdie belofte van ek en jy was ver, maar nou kan ons naby aan God kom. Vir baie mense is dit baie belangrike woorde want hulle voel permanent ver van God af. Hulle voel nooit goed genoeg nie. Hierdie skrif sê jy kan naby aan God kom oor wat Jesus gedoen het. Nie oor wat jy doen nie, nie oor hoe goed jy is nie. Oor alles wat Jesus vir ons gedoen het, kan ek en jy naby aan God kom. Kom ons bid dit vanoggend saam. Hemelse Vader, ons onthou iets van wie ons vroeër was. En dankie dat U ons uit genade uitgered het. Dankie dat ons nou naby aan U kan kom deur Christus Jesus. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan en ons sien weer môre.